veel vrae wat ek het vir julle dames vanmiddag, maar hallo, hoe gaan dit? Ag, baie goed. Baie dankie, Carla. Dis heerlik om hier te wees, né? Nee? Dankie. Ek is so bly julle is hier, want soos ek nou vroeër ook gesê het, almal is mal oor kos. Nie net ek nie, ek dink almal is mal oor kos. En hulle sê te veel kok en bederfie sous, maar duidelik was hulle nog nooit by Antoinette Cookery School nie. Vandag gesels ek juis met Antoinette van Antoinette Cookery School, 'n unieke kookskool in Littleton Centurion waar mense saamkom om nuwe vaardighede te leer, lekker te kuier en natuurlik heerlike kos saam te geniet. Hulle bied 'n verskeidenheid praktiese kook, bak en braaiklasse vir oud en jonk aan. Antoinette, die woord braai het my nou net baie opgewonde gemaak in daai sin. Maar vertel ons 'n bietjie meer van Antoinette Cookery School. Wat maak julle so uniek? Maggies, Carla, ek dink in vandag se tyd waar alles 'n gejaag is. Ek meen, ek het kinders, né? Nee? Alles gaan om almal behalwe jouself. Skep ons net weer eens 'n geleentheid vir almal om stil te staan en regtig net bietjie die aromas te ruik en kos te maak en net alles te geniet elke oomblik. Kom ons sê soos die ou dae, né? Nee? Ons almal geniet mos dit om net bietjie iets te doen wat ons saambring. So by Antoinette Cookery School glo ons dat kos mense bymekaar bring. Dis vir ons 'n groot voorreg om vir al 23 jaar ons hartskombuis met soveel wonderlike mense te kan deel. By ons is 'n passie vir mense, kos, baie wyn, en samesyn in oorvloed. Nou, dit is vir my mooi. Jy gebruik al die kernwoorde. Ek is gaande daaroor, Antoinette. Watter tipe klasse bied julle dan tans als aan? Want dit klink vir my daar's 'n redelike groot verskeidenheid. Daar is inderdaad. Ons bied maggies ietsie van alles aan. Ons het bakklasse, koekversiering. Ons temaklasse is letterlik klasse van reg oor die wêreld. Hierdie tyd van die jaar, ek dink dit gaan maar oor die hittetekort in ons land. Ja. Ek wil almal ietsie Indies of Marokkaans doen. En dan in die somer is Italiaans en Griekse klasse die populairste. En soos jy gesê het ook, ons braai Weber klasse, topverkopertjie vir ons. En dan natuurlik, dames, 'n spesiale date night vir so 'n ou paartjie ervaring. En as jy regtig voel, jy weet nie, jy is nie meer lus vir kook nie en jy wil net daai ou passietjie terugkry en selfvertroue, dan het ons 'n baie oulike 8 klas kitchen skills wat ek dink is net vir julle bedoel, hoor. Angie, kan ek gou vinnig, ek gooi nou die volgende gas hier in die diep kant in, nê? Ek voel ons moet vir 'n kookklas gaan. Ek voel my man moet vir 'n kookklas gaan. Kan ek hom stuur? Maar ek's in saam met. Almal is welkom. Bring hulle net. 100% sonder twyfel. Want ek het nou toe sy nou sê van haar Italiaanse, toe dink ek, yes. Ek wil nog altyd weet hoe om pasta te maak. Ah, Van scratch af, ons doen dit net daar. Nee, julle moet maar net kom dan. Honger nou. Maar hoorie, kom ons gesels bietjie, want vertel ons meer van die Weber Braai Akademie, want ons het nou daarvan ook gehoor, want meeste van ons dink steeds 'n Weber is net vir wors en jy weet nou om die oom wat nou ernstig raak om die braaivleis te vier. Dis net vir hulle. Maar is soveel meer as dit. Nee, ons is ongelooflik trots. Ons is een van die min kookskole wat die voorreg het om 'n Weber Akademie te wees. En hier wys ons vir almal hoe om hulle Weber regtig, egtig reg te gebruik. Ah, so. Van temperatuurbeheer sonder om elke 2 minute daai deksel op te tel, net te koekeloer, tot slim tegnieke en waar jy actually jou gaste gaan baie impress en hulle gaan dalk dink jy's 'n undercover masterchef. Ah, so. En ons werk deur alles, van voorgereg, hoofgereg tot nagereg op jou Weber. Ons steek nie weg daar nie. En elke klas is propvol maklike resepte en praktiese wenke en selfs 'n braai slaai wat mense actually wil eet. Ek weet 'n op die braai Weber. slaai. Nee, ek kid you not. Goeie genigtig. So die mans wat nou luister, jy kan ook slaai inkry, dink so daaraan. Nou hoorie, kom ons gesels bietjie oor 23 jaar, want dit is 'n groot mylpaal. Wat het julle deur die jare suksesvol gehou? Want ek bedoel, 23 jaar is 'n lang tyd, Antoinette. Dit is baie spesiaal vir ons om te sê ons is 23 jaar hierso. Ek dink dis ons passie en ons opregte liefde vir mense en natuurlik kos, né? Kos, kos, kos. En by ons voel almal welkom. Hulle kan ontspan. Ek gaan nou nie sê jy moet jou pantoffels aantrek nie, maar ontspan en ietsie net saam beleef. Ons het oor die jare soveel mense ontmoet en herinneringe help skep. En dit bly vir ons die grootste voorreg. En ek met goeie rede, want julle is so suksesvol. En ek dink om jou af te sluit, wat is die grootste reaksie wat julle van mense kry na afloop van 'n klas? Ek gaan vir Savannah die voorreg gee om hierdie en dan want sy het nou al darm klasse beleef by ons. Hallo Savannah. Hallo julle. So ek dink as 'n buitestander wat ek beleef het by Antoinette is toe ek nou daar agter my kamera inklim. By die een van die Weber klasse het die ouens al nog voor hierdie klas klaar was, het hy al kloptydklot vir my Weber bestel, want hy was so keen vir hierdie, dit was vir hom en sy vroutjie so amazing geweest. So dis regtig daai aha oomblik. Ek dink Antoinette is so 'n warm persoon. So nie net as die kombuis warm nie, maar haar persoonlikheid en dit wat sy bring, die gesiggie by die kookklassies is regtig amazing. So dis 'n ervaring soos geen ander nie. Dis regtig 'n baie gevoel. Vriendelik. Ja, So definitief. dit maak sin, Savannah, ek stem 100% saam met jou en ek wil vir jou, Savannah, en vir jou, Antoinette, baie baie dankie sê vir julle tyd vandag. Jy lyk soos 'n liefdevolle mens. Ek voel ek moet dit net sê. Maar jy wil my vashou, nee? Ja, Ja, sy ek wil jou is. vashou, maar ek kan nie dit sê nie, want my baas luister. Hoorie Antoinette, ek wil vir jou baie dankie sê en vir jou as Pretoria FM luisteraar, as jy op soek is na iets besonders vir 'n jaareindfunksie, 'n spanbougeleentheid of selfs net 'n lekker ervaring saam met jou vriende of familie, besoek gerus Antoinette's Cookery School of kontak hulle by 073 628 4698 en kom ervaar 27 jaar se gasvryheid, lekker kos en saamkuier by Antoinette's Cookery School in Lyttelton, Centurion. Antoinette, dankie vir jou. Nee, ons sê baie dankie. Ons hoop al hierdie luisteraars gaan ons drempel deurtrap en ons hoop regtig dat Pretoria FM ook so ou spanboutjie by ons gaan kom inpak. Hoorie, as dit kos behels, Antoinette, ek's daar. 100%. En nou gaan ons regtig na Larry Corral gaan, die heuwels fantastiese klein Tabotie boom luister, want die lewe is 'n lied en is Woensdag, 2:20. Ons.